Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons op 'n Maandagoggend. Nou ons begin hierdie week om te kyk na die eerste ritme, die spieeltjie. Hoe sien jy jouself? Hoe sien jy God? En hoe sien jy die liefde van God, die Vaderhart van God in jou lewe? En ek wil begin deur vir jou Genesis 1 vers 27 te lees. Hy sê, en God het die mens geskape na sy beeld. Na die beeld van God het hy hom geskape. Man en vrou het hy hulle geskape. Hierdie skrif sê vir jou en my dat ons, ek, jy, alle mense, is geskape in die beeld van God. As jy in die spieël kyk, wat sien jy? Sien jy die beeld van God? As jy na ander mense kyk, wat sien jy? Sien jy die beeld van God? Ek dink baie van ons voel skuldig. Ons sien nie die liefde van God nie. En ek wil jou nou uitnooi, uitdaag dalk, om te begin fokus op ek en jy en alle mense is in die beeld van God geskape. Hoe lyk God vir jou? Is dit 'n mooi beeld wat jy sien? Is dit 'n liefdevolle beeld wat jy sien? Of is dit 'n baie onseker, verwarde beeld wat jy sien? En daarom, ons gaan hierdie week bietjie werk na hoe sien jy God? Hoe sien jy jouself? En weet jy dat God 'n liefdevolle Vader in jou lewe is? Kom ons bid vir hierdie korrekte beeld. Hemelse Vader, help ons om U te sien soos U werklik is. Help ons om onsself te sien soos U ons gemaak het. Dankie dat ons geskape is in U beeld en U gelykenis. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nou uitnooi om op ons webtuiste te gaan, diewoord.tv, en ons het vir hierdie week 'n baie interessante oefening wat jou kan help met die Vaderhart van God, om God en jouself reg te sien. Goed gaan, sien jou daar, diewoord.tv.